Vandag se les handel dan oor som en verskil van derde magte. Nou, ons het terug hierdie produk gedoen waar ek 'n 2 term hakkie met 'n 3 term hakkie faktoriaal maal en ons het toe gesê as ons 'n vorm kry waar die eerste term hier gekwadreer is, ek maal die x met die y en ek kry die middelterm en die teken is verander en ek kwadreer die y. Dan kan ons slegs sê hierdie is tot die mag 3 en daai enetjie is tot die mag 3 met dieselfde teken tussenin. En dieselfde het ook gegeld vir die plus. So weer eens as daai ingekwadreer is, is dit x kwadraat, x maal y is xy met 'n minus en ek het daai ingekwadreer. Dan kan ek sê x tot die mag 3 plus y tot die mag 3 as antwoord. So dit beteken as ek nou faktoriseer, is dit mos die teenoorgestelde proses. So dan beteken ek kan nou van hier af weer na daai stap toe gaan en van daar af net daai stap toe. So dit is dan die som of verskil van derde magte. So hier kry ons 'n som en 'n verskil. By die onthou by vierkante kry ons net 'n verskil van vierkante. So kom ons faktoriseer 125a tot die mag 3 plus 8b tot die mag 3. So ek maak 'n klein hakkie met 'n 2 term in en 'n groter hakkie met 'n 3 term in. In my 2 term hakkie sit ek die derde magswortel van hierdie getal, so dis 5a en die derde magswortel van daai getal plus 2b. Dan gebruik ek hierdie hakkie om my groot hakkie te vorm. So ek kwadreer die 5a, dan word hy 25a kwadraat. Dan maal ek die 5a met die 2b, dis 10ab en ek verander die teken, so minus 10ab. En dan kwadreer ek vir 2b wat vir my plus 4b kwadraat gee. As ek nou hierheen gaan kyk, is die derde magswortel van 64 4 en x tot die mag 3 sin is x, so ek kan sê 4 minus x. Dis my klein hakkie. Dan kwadreer ek my 4 en kry ek 16. Maal die 4 met die x, dis 4x en verander die teken na plus toe en kwadreer weer die x om x kwadraat te kry. By nommer 3 gaan ek die derde magswortel van hierdie een vat, dis 3x minus die derde magswortel van daai enetjie 2y. Dan vat ek die 3x kwadreer hom, hy's 9x kwadraat. Verander die teken na plus toe en sê 3x maal 2y is 6xy. Kwadreer vir 2y, dan kry ek 4y kwadraat. By nummer 4, die derde magswortel van hierdie breuk is x op 4 en die derde magswortel van daai enetjie is minus 1/2. Vat dan die x op 4 en kwadreer hom, soos kwadreer bo, x kwadraat, kwadreer onder is 16. Verander die minus na plus toe, maal dit met mekaar, x op 4 maal 2 is 8. En kwadreer die half, so ek kry plus 1/4. Hierso trek ek die derde magswortel van 729p tot die mag 3, dit is gelyk aan 9p. En 8t tot die mag 3 is 2t. Dan vat ek my 9p tot die mag 2 is 81p kwadraat, verander die teken daarna plus toe. 9p maal 2t geef my 18pt en kwadreer vir 2t so plus 4t kwadraat. Hier kry ek dan ook 'n derde mag en 'n derde mag en daar's 'n minus tussenin, so ek gaan twee hakkies sit. Derde magswortel van hierdie een is a min b. En hierdie een se derde magswortel is 2a plus b. Ons sit dit eers in 'n blokhakkie. Dan vat ek die a min b en ek kwadreer hom. Verander die teken na plus toe en maal dan die hakkie met daardie hakkie. En dan kwadreer ek weer daai hakkie. So kan uitmaal kry ek a min b min 2a min b. En in die tweede hakkie het ek 'n hakkie kwadraat wat 'n 3 term vorm. So dis a kwadraat. A maal min b maal 2 is min 2ab en min b gekwadreer is plus b kwadraat. Hierso maal ek uit 2a kwadraat plus ab en min 2ab geef my die minus ab en min b maal b is min b kwadraat. En dan kwadreer ons weer. So hier word dit 4a kwadraat middelterm 2ab maal 2 is 4ab en dan 'n b kwadraat. Goed, nou tel ek op a min 2a is min a en min b min 2 min b gee vir my min 2b. As ek hier optel, kry ek a kwadraat plus 2a kwadraat is 3a kwadraat plus 4a kwadraat is 7a kwadraat. As ek die ab is optel, min 2ab min 3ab plus 4ab is 1ab.
En die b-kwadraat min b-kwadraat plus b-kwadraat is 1b-kwadraat. By hierdie eenetjie, die derde magswortel is x en die derde magswortel is 10, so ons kry x plus 10 in die eerste hakkie. Dan vat ek weer die x kwadreer om, so kry x kwadraat, x mal 10 is 10x met die ander teken, so minus, en 10 gekwadreer is 100. By hierdie een haal ons eers die 2 gemeenskapelik uit, en dan bly daar oor een x tot die macht 3, een y tot die macht 3 en een minus 125 z tot die macht 3. Onthou altyd eers gemeenskapelike faktor. Hierso kry ek dan x y as ek die derde magswortel trek en daar een minus 5 z. Dan kwadreer ek die x y, so hy word x kwadraat y kwadraat. Maal daai twee met mekaar met die ander teken, so plus 5 x y z. Kwadreer die 5 z, so 25 z kwadraat. Julle kan oefening 1.20 dan doen op bladsy 28, daar die spesifieke nommers.